Ons is terug met Maak My 'n Miljonair seisoen 2 en hierdie jaar gaan ons groter, ons gaan verder, ons doen meer en julle is in vir 'n amazing journey. Ons is sterk op pad met ons landwyse besoek om die volgende jong entrepreneur te vind wat het wat dit vat om die volgende miljonair te wees. Ons almal weet Suid-Afrika het meer entrepreneurs nodig. En met die Maak My Miljonair program skep ons daardie entrepreneurs wat Suid-Afrika so brood nodig het vir die toekoms. Die doel van Maak My 'n Miljonair is tweeledig. Eerstens om bewusmaking van entrepreneurskap te skep onder die jeug van Suid-Afrika en tweedens om dan daardie hoërskool entrepreneur te vind wat ons kan mentor om hom of haar die volgende miljonair te maak. Maak my 'n miljonair. Woensdag aand om 7:30 kanaal 147.